Ja, hier is een van die elektrische fietsen se motors wat so uit mekaar het gekry het. Hy word ook net uit mekaar uit al. Jy wil net sien hoe lyk hy binne. Wat sy batterye is hier in en wat alles. Ek wil ook net hierdie ding uithaal, wat ek net kan deurtrek. So charger. Ek wil net deurtrek hier so. Pas hy wil deurkom. Hierdie ding is een unit, jy kan dit mekaar uit so. Goed lyk hy nog so uitkom. Weet nie wat ek doen. Hoe sit hy nou vas hier? Raak nou te warm. Die aluminium raak warm. Oké. Kry 'n buitel aan, moet kry 'n buitel. Oh no. Jy voel dat ek met 'n manier om weg te raak. Kan nou kom ook kry. Ook forceer. Dit kan vat agter hier so. Nou is hy die halfpad oop. Dat is nog steeds vast. Zie, nie goed het ons opkomen. Okay. Dat is verder seer maak.
Okay. Look. Dat is losgelegd. Mijn gom goed af. Kijk, hier zo. Zo werkt het ook. Dat is een beetje vergeleken. Oh, ik ben al 6 suikjes. Mooi man. Mooi man, mooi man, mooi man. Ah. Wat zijn die? Die is misschien ook niet mensen. Weet niet, hier zie. Net ook goed gedaan. Oké, van kracht. Ja, je moet de volkracht. Dat is wat. Ja, dit maar even op. Dank u. Misschien nog. Hoe is het met je? Ja, kijk, niet echt. Kijk, nog wel op, natuurlijk klopt. Oké, dat is goed. Ik denk dat het 48 volt is. Even dat misschien zo niet. Nee, 15 jaar graag. Dat is hierin. Meer 6 volt. Zo, hij is maar papperig, maar we kunnen zeker maar op live manier. Niet alles in is. Dat vind ik niet. Kijk of hij 26, 11, 17 is. Even maar klaar. Dat is wel van. Ja, ik vind het wel. Ik vind die. Dat is een goede stuk afval. Kijk hier nog.
gaan word. Kry ons hom oop. Maar ek sal nie loop kry. Tyd vat, maar hier gebeur iets. Hier kom die cellen nou uit. Ja, hier cellen nou. Papierige ding. Ag, maar hy is tyd. Kijk ik onder afval, dan breng ik je weer terug. Check ons verder. Nu wil ik niet gaan die voltage toetsen, want ik weet niet zo. Gelukkig maar vooraf hier. Kom ons maak die negatief hier vast. Ja, kan je nou zien zo. Dat ons 1.43 volt. Dan gaan 4.6 toe. Dan gaan ons 7.8. So 3 10 wees, 11 wees. 14 denk ik. 14, 17. Ja. Ja, hier. .8 volt. So hierdie ding, hierdie battery is pak. Hierdie ene, 1.4 volt. Hierdie, hy moet ons 3.7 of 4.2 wees of vol is. So hierdie ene moet ek, hierdie pak moet ek laai. Ek nou 6 in 'n 6 parallel en dan 2, 3, 4, 5, 7 series. Ja. Ja man, hierdie battery is weg, is net die eerste ene wat. Is gewoonlik die negatief dink ek. Ja, hy goed werk altyd negatief, klaar. Dit is so. So ek wonder of ek nie hierdie net hierdie moet laai nie. Dat die spakkel en self kom nie. Ja, zoiets. Nou die agterkant afval, kan ek mooi toets. Ja, ek het 'n puntjie gekry hierso. Wat hierso. Stadig aftrek en trek hier dan af. Stadig aftrek. Puntjie. Okay, ja. Daai eerste klomp is kwai laai nodig het. Maak net gou kyk so. Vier volt, 4.2 is vol. 4 volt is okay.
4 volt, zo komt er vol. 3. 4 volt, zo mooi man. Zeg maar echt wat. Hier hè, die 4 volt terug. Daar hè, 4 volt terug. 3, 4 volt terug. Dan krijg je nog verder. 3, 4 volt. 4 volt, daarna. 4 volt. Daarna. 3, 4, 3,9. Daarna. 4 volt. Daarna. Daarna. 4 volt. Ja man. Waar willen we? Ja, batterij is vol. Kijk eens van die kant. Dit is die laatste. 2, 3, 4, 5. Dit is die laatste hierin hè. En hierdie is die eerstes. So. Poos hier op. Daarop. Daarop. 52 volt. Zo. volt. So hierdie batterij is vol man. So. Nou komt iets aan hierdie kant. Kom gooi eens maar so. Van het nie vol durf ek op hierdie kant in. Dit wel. As iets fout met die hale, dit sal kom om goed maak. Ek dink hy's pap, maar hy's vol. Ja, ek dink moet daar nuwe BMW's kry. En koop maak dat jy wat drade is. Want hy's vol. Mooi man.